Môre môre mense. Ja, maar ek is 'n bietjie laat. Ek het nie my koffie gehad nie. Is jy reg vandag? Is jy reg? Reg om te wikkel. Begin met die boude. Kom, ek sien jou. Weer. Bietjie met jou. Ek wil 'n hoër dag sien. Kom. Kan jy voel die brand hierso? Kan jy dit voel? Jessie, bra. Man, ek wil sien jou sweet, man. Ek wil sien sweet. Kyk die boude. Miskien 'n bietjie bloed. Nee, ek wou nie trap nie. Kyk my package. Nee, ek maak trap nie, moet nie my package kyk. Waar is jou spullet fingers? Waar is hulle? It's alright, jy kan. Op! Nou daai Marika, mooi lyk hier al. Maar daar's definitief 'n paar skroewe daar los bo. Nou wat gaan hier aan? Ag geval. Genoeg nou gepraat van daai psigopaat. Ek het beter nuus om te vertel. Julle sal nie glo wat Katryntjie aangevang het. So Sarah nou regtig. Sorry vir jou, Amerika, maar was dit nou nodig? Ek het nou net 'n 7-letter woordfeet gehad. Dit is nie die einde van die wêreld nie. Sy het nou net hier aangekom, ons moet van voor af begin. Julle weet mos almal is mal oor my koek. Ek het toe maar nou nog een gemaak. Want ou Katryntjie kom vandag kuier. En sy bring haar swart boyfriend saam. Koek. Swart. Swart. Ja. Swart sê jy vir my. Ja. Aneta. Jy kan mos nie so iets toelaat nie. Veral wat ons weet, koop hierdie man vir Katryntjie met Beeste. Hier net hier. Ag nee. Hy is nou blykbaar 'n heel klasie vent. 'n Mediese student en al daai jazz. Nou, dit lyk al beter hierso net daar aan hierdie letter. Kan jy asseblief net ophou om so vasie te wees? Drink jou tee rustig, daar's nie gif in nie. Mamma, die tee maak my geld erger. Mamma, miskien kan hierdie doktertjie vent dit beter maak. Hy is 'n student. As jy nie so bang was vir alles in jou flesie nie, sou jy dalk nie geld gehad het nie. Ja, wat gaan dan hierso? Nee man. Mense van verskillende agtergronde hoort nou maar net nie saam nie. Ja, maar wat ek nou hoor, ry hierdie man soos 'n Weer maar ons. Net daar. Nou maak ek my broek nat. Ag, kan jy net rustig raak asseblief, want weermag ons is nie eens 'n woord nie. Die feit bly staan, Netta. Skree my brein. Die man is swart. Ja, maar wat maak dit nou saak? Wat maak dit saak? Wat maak dit saak? Dorie. Wat dink jy oor hierdie hele gedoe? Kom nou maar krank. Hulle gaan in elk geval enige of ander tyd hier aankom. Hy gaan nie opdaag, ja. Sst. By die gym af. Rustig. Hallo. Hello ladies. I'm Charles. I had a patient recently with... Nou my geleerde kerel, eet nou eers 'n stukkie koek. Thank you. Cajun koek, ek sê vir jou is goed. Thank you. My geleerde kerel. Yes.